Welkom. Je luistert naar Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Ja, so het die week verby gehaas en dan soos alweer aan die einde van nog een week. Ons is bezig om bietjie te gesels oor gerig deur God. Weet jy wat, dit is my begeerte in my eie lewe en dit is my begeerte vir jou as kind van die Here. Om in so afhanklikheid met die Here te wandel, om werkelijk die Here se rigting vir jou lewe te gaan soek, om regtig in Godse hart klop te kan ervaar. Wanneer jy die Bybel lees, dat jy Godse hart klop sal ervaar, dat jy sal beleef, hoekom is jy geskape, hoekom het God jou op hierdie aarde gesit, hoekom het God vir jou 'n naam gegee, hoekom is jy hier, het God 'n plan vir jou, het God 'n werk vir jou, wanneer jy die woord lees, dat jy dit sal sien, en dat jy dit sal ervaar, dat jou verhouding met God levendig sal wees, dat jy nie 'n kerkganger sal wees nie, maar dat jy 'n deel is van die liggaam, dat jy nie 'n besoeker is nie, maar dat jy deel is van die liggaam, 'n toewyding tot God wat jy nog nooit ervaar het nie. Dit is my begeerte van jou. Vandag kyk ons 'n bietjie na soekrigting en ons sluit vandag hierdie reeks af. Daar is baie dinge in Rigters wat ons nie eers oor aangeraak het nie. Maar weet jy, net hierdie eerste paar verse het my vasgevang en ek weet, as jy Rigters gaan lees, weet jy, as jy nou iets interessants wil lees, dan moet jy nou hierdie boek Rigters gaan lees. So ek wil 'n bietjie vir jou aanmoedig, gaan lees 'n bietjie die boek Rigters. Dit gaan vir jou baie beteken hoe die Heilige Gees manne gebruik het, eenvoudige manne gebruik het, om groot verskille te maak in die volk van die Here se lewens. Rigters hoofstuk 1 vers 1, ons lees hom weer. En na die dood van Josia het die kinders van Israel die Here geraadpleeg en gesê, wie van ons moet eerst optrek teen die Kanaaniete om teen hulle te veg? En die Here het gesê, Juda moet optrek, hy was die grootste en die sterkste stam. Kyk, ek gee die land in sy hand. Toe sê Juda aan sy broer Simeon, Simeon, my broer, trek saam met my asseblief op in my aandeel, dis my beurt, help my 'n bietjie dat ons die Kanaaniete kan gaan beveg. En dan sal ek ook, wanneer dit jou beurt is, sal ek saam met jou 'n bietjie optrek. En Simeon het saam met sy broer Juda opgetrek. Jy weet, deur die hele boek van Rigters en die Bybel vind ek dat God se woorde waar is wanneer hy sê, ons kan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, want daar sal ons God vind om op die regte tyd gehelp te word. En dit kry ons in Hebreërs 4 vers 16. As die volk God gesoek het vir rigting, het hulle God gevind en God het rigting gegee. Weet jy, dit is my oortuiging in my hart. Ek kan dit persoonlik getuig deur die woord van die Here. Kan ek dit sien dat God antwoord diegene wat die moeite doen om hom te soek oor 'n saak. Ons het al baie gepraat oor besluite neem. Soms moet jy vinnig besluite neem. En ek het met een van my naby vriende gesels oor hierdie saak van besluitneming. Eintlik net so in 'n gesprek opgekom en hy het vir my 'n baie belangrike ding gesê. En hy het gesê, weet jy, ek as kind van God, wanneer ek voor 'n besluit staan en ek neem 'n besluit, dan glo ek, dis die regte besluit. Ek is 'n kind van God, die Heilige Gees is in my, en wanneer ek 'n impulsiewe besluit moet neem, dan weet ek, daardie impulsiewe besluit gaan die stempel van God se ja-woord op hê, want ek is kind van God. En dit is vir my 'n baie mooi gedagte, partykeer talm ons te lank, maar ons moet kan optree wanneer ons rigting soek om te sê, Here, ek is u kind, help my om op hierdie oomblik 'n regte besluit te maak. En ek is oortuig daarvan dat God antwoord diegene wat die moeite doen om hom te soek, wat na die troon van genade toe gaan as jy die tyd het. En as jy nie die tyd het nie, dan val jy terug op gister se gebed en vanoggend se gebed, toe jy gevra het, Here, seën my in hierdie dag, lei my in hierdie dag deur u gees, en wanneer daar die besluit moet kom, wat baie keer onverwags is, dan neem jy die besluit en jy glo dis die regte besluit. En wanneer dit nie lekker uitwerk soos wat jy gedink het nie, weet jy, dan stap jy vorentoe met waagmoed, met nuwe passie, met ywer, en jy sê, Here, ek het in hierdie pad het ek beland, hierdie is die brood wat u vir my gedeel het vir hierdie dag, hierdie is die rigting wat ek ingeslaan het, ek vra nou Here vir nuwe rigting, vir nuwe leiding en
die Here glo ek gaan dit vir jou gee. Hy het dit vir die regters gedoen, hy het dit vir die volk gedoen toe hulle gevra het hoeveel te meer kan ek en jy dit nie doen nie. Jy kan God ook op sy woord vat, soos wat die volk God op sy woord gevat het. So wat is jou uitdaging? Die volk het hulle antwoord gekry, hoeveel te meer sal jy nie ook jou antwoord kry nie. Jy weet, nadat die volk God gesoek het en God vir hulle rigting gegee het, het hulle geweet wat die volgende stap moet wees. Hulle het geweet daar is nuwe grondgebied, daar is nuwe konings wat moet geoorwin word en daar is 'n nuwe leier wat gaan aangestel word. Hulle het geweet God gaan hulle nie teleerstel in hierdie saak nie. Maar weet jy, nou sien ek ook iets anders. En ek kombineer hierdie twee gedagtes omdat ons afsluit vandag. Ek sien dat nadat hulle God geraadpleeg en God vir hulle die rigting gegee het, hulle het die rigting gekry van God, het Juda geweet, al is hy die sterkste stam, het Juda geweet dat hy nie opgewasse voel vir die taak wat nou op sy skouers rus nie. Al was Juda die sterkste onder al die stamme, het hy steeds blootgestel en onvermoond gevoel vir hierdie taak wat op hom wag. Hy het nie geweet of hy hierdie Kanaaniete kan aanvat nie. Hy het dalk hulle manskappe gesien, hy het gesien is 'n groot nasie, sterk koning. Jy weet, ek lees in Rigters dat baie van hierdie konings het eysterwaans gehad. Onthou, ons praat dan nou van baie jare terug. Ons praat nie van die era waarin ons vandag lewe van vliegtuie en van hierdie sterk wapentuie wat elke land nou deesdae het en van hommeltuie en van atoombomme en al dit. Ons praat van 'n tydperk van baie jare terug. En dan het Juda gekyk dalk na die Kanaaniete en ek sien in Rigters dat daar was sekere konings gewees, daar was sekere stamme wat eysterwaans gehad, terwyl die ander stamme, hulle het maar gewone waans gehad wat van hout gemaak is. En ek en jy weet wat is die verskil tussen staal en yster en hout. Ek meen daar is net eenvoudig nie 'n vergelyking nie. En ek dink dalk het Juda op 'n stadium gevoel toe die Here vir hom geroep het, toe sien hy wat is die uitdaging wat voor hom lê en hy voel blootgestel. Hy voel onvermoond vir hierdie taak wat die Here op sy skouers gesit het. Hy sien dalk dat die hoeveelheid manskappe wat hy het is nie opgewasse teenoor die manskappe wat daar voor is nie. En dit is hoekom hy gevra het vir Simeon. Simeon wat eintlik die kleinste stam is van almal. Hy het hom gevra en het gesê, Simeon, ek wil hê jy moet my kom bystaan. En so het Simeon het hy ingewillig en dit het gekom met groot sukses. Weet jy, dit is nie 'n sonde as God vir jou rigting aangewys het en jy vrede in jou hart ervaar oor 'n sekere saak, om toch te voel dat jy nie opgewasse is vir 'n sekere taak, om dan hulp te gaan vra nie. Jy gaan nie teen die wil en die plan van die Here nie. Die gedagte is, die Here het vir jou 'n plan gegee, die Here het vir jou 'n droom gegee, en die belangrike van dit is, jy moet reageer, jy moet gehoorsaam wees aan die stem van die Here. Wat jy ook al doen om daar die plan uitgevoer te kry, as die Here vir jou mense op jou pad langs gestuur het, as jy 'n goeie vriend of 'n vriendin, iemand het wat saam met jou hierdie pad gaan stap, jy is dalk in 'n geestelike stryd, jy het dalk 'n geestelike besluit wat jy moet maak in jou lewe. Daar is manne en vroue wat dalk vir jou goeie raad kan gee. Ek wil hê jy moet die Simeone gaan uitsoek in jou lewe. En jy moet gaan kyk en jy moet hulle gaan vra, wat sê jy? Ek wil hê jy moet saam met my bid. Ek wil hê jy moet dalk vir my raad gee. Ek wil hê jy moet my arms versterk, soos hy Josua en Kaleb Moses se arms versterk het. Jy het dalk so iemand nodig, gaan vat hulle en vra dat hulle jou sal help en sal deurdra. Die Here gee vir jou manne en vroue ook op jou pad om jou te help. Ek sien dat baie boere en besigheidsmanne wat bereid is om uitbreidings aan te pak, omdat hulle die ondersteuning van 'n venoot of hulle seun of dogters het. Hulle sien kans vir hierdie uitbreidings. Hulle sien kans om hulle boerderye te vergroot. Hulle sien kans om hulle besighede te vergroot, want hulle weet daar is 'n venoot, daar is iemand wat hulle hande gaan versterk. Daar is 'n seun of dogter wat nou klaar gemaak het met matriek. Nou kom hulle in, daar is nuwe bloed, daar is jong bloed, daar is nuwe ywer, daar is nuwe passie, daar is nuwe planne, daar is nuwe gedagtes. Nou sien hulle kans en nou kan die boerdery kan uitbrei. Een man kan net soveel behartig en dit is wat Juda ervaar het in sy lewe, maar hy het besef, deur 'n tweede kan die taak soveel makliker en met groter sukses aangevat of afgehandel word en die onderneming kan dalk verdubbel of selfs verdriedubbel, dit kan vermeerder. Jy weet, 'n interessante gedagte, ek het eendag saam met my vrou het ons gekyk na 'n dokumentêre program oor straatrestaurante en was dit nie vir ons insiggewend nie. Jy weet, die smaaklikste disse in absolute eenvoud aan mekaar geslaan tot almal se genot.
toch was daar vele restaurante wat begin kwijn het, want die las vir een persoon was net eenvoudig te veel. Daar was gebrek aan innovatie, gebrek aan nieuwe ideeën en die kliënt het net eenvoudig begin wegraak. En meeste van die tijd was pa en ma wat nou al opa's en oma's is aan die stier en alhoewel hulle weet die besigheid moet uitbreid, het moet verander, was die fysische, die emotionele en dalk die geestelike vermoëns net eenvoudig nie daar gewees nie. En weet jy, een dag dan kom stap die seun of dogter met 'n voorskoot agter daar die stoof in. En ewe skielik is daar hoop, die spyskaart word aangepas, tafeltjies, stoele, sambrele, 'n laagie verf laat die mense weer terugstroom, soos dit altyd was en met heel wat meer kliënte, want daar is nou 2 in plaas van 1. Weet jy, ons as mens is net eenvoudig nie eilande nie. En die gedagte is wat ek vandag by jou wil laat is, soek rigting van die Here. En wanneer die Here vir jou rigting gegee, die Here gee vir jou 'n droom, jy het dalk 'n passie wat jy wil navolg, jy wil dalk iets nuuts aanpak in jou lewe. En jy weet nie hoe nie, jy weet nie waar nie, jy het dalk nie die middele op hierdie stadium nie. Ek wil jou bemoedig om te sê, gaan na die Here toe, gaan vra die Here vir daardie rigting. En soos wat die woord van die Here vir ons sê, dat die Here wys ons nie weg nie, en juist omdat die Here ons nie wegwys nie, kan ons gaan na die Here toe en vra vir gedagtes en vir idees. En die Here gaan dit definitief vir jou gee, maar die Here gaan ook mense op jou pad sit, en ek wil hê jy moet daarop agslaan. En daardie gedagtes wat jy het, daardie drome wat jy het, daardie planne wat jy het, moet jy nie laat doodgaan nie. Maar kyk eerder wie is die mense rondom jou wat God dalk daar gesit het om jou te help, sodat jy nie as 'n eiland tot niets sal gaan nie, maar die daardie innovasie sal gebruik. En jy weet, ek het baie gesien in ons eie gemeente. Ons is nie 'n baie groot gemeente nie, maar ek het gesien hoe mense se lewens verryk word deur ander mense wat in hulle lewens ingestap het. En hulle het weer nut gekry vir hulle lewe, het hulle weer 'n nuwe droom gekry, weer 'n nuwe passie in hulle lewe gekry, hulle het nuwe moed geskep, hulle verhouding met God is herstel. Hoekom? Want daar was 'n liggaam, daar was 'n gemeente wat omgegee het, wat onder hulle ingeskuif het, wat hulle arms opgetel het en wat vir hulle daardeur die oorwinning gegee het. Ag, mag die Here jou geseën het deur hierdie week en ek vertrou die Here gaan jou ook seën in jou tyd, in jou wandel en in jou handel met die Here. Wat ook al jou uitdagings is, laat die Here vir jou nuwe gedagtes en nuwe drome sal gee. So alles wat mooi is vir jou vir hierdie naweek ook, mag jy 'n geseënde en 'n rustige naweek hê wat vir jou voorlê.